ek die einde aan verskonings maak? Wel, die derde ding is, begin vandag. Nee. Skrap vandag, begin nou. Begin nou. Spreuke 27 vers 23 sê, sorg dat jy weet wat jou kleinvee nodig het, gee aandag aan jou veetroppe. Is eintlik so mooi vers daar. Nou, 'n goeie vriend van my, Dani, het hierdie verse eerste keer met my gedeel, en hy het vir my gesê, jy weet, jy moet seker maak, jy weet waar jou veetroppe is, jy moet weet wat jou veetroppe is, en jy moet hulle aandag gee, want jou veetroppe gaan jou huis bou. Ek het vir my verbeel, ek het vir Dani vanoggend gesien. Salomo gaan nie van die voorveronderstelling af uit, dat jy kleinvee in die land. Jy het kleinvee. Nou wat is jou kleinvee? Dis daai 7 bronne waarvan ons nou gepraat het. Dis jou kleinvee. Jy moet seker maak, jy weet wat die bronne is wat die Here vir jou gegee het, en jy moet seker maak, jy weet wat om daarmee te maak. Ok? So, as jy weet wat hy het nodig, en jy weet wat om daarmee te maak, dan kom Spreuke 12 vers 24 ter sprake. Hardwerkende mense kom in magsposisies. Nou, ek wil nou nie eintlik jou aanmoedig om in magsposisies te kom nie, dis nie eintlik die punt hier nie, maar ek dink wat hier belangrik is, wanneer jy die beste maak wat jy kan met die bronne wat die Here vir jou gegee het, dan kom daar iets anders in, die Here vertrou vir jou met nog toe. Dis waar daai gaan. O, jy het 5 gehad, jy kry nog 5. O, jy het 1 gehad, jy het niks gedoen nie, vat daai 1 weg en gee dit vir die 1 wat? 5 gehad het. 'N lui mens word 'n dwangarbeider. Die bietjie wat jy het, selfs dit, sal van jou weggeneem word, wanneer jy nie jou beste gee nie. Wat is die beste tyd om te begin? Gister. Wat is die tweede beste tyd om te begin? Nou. Dis die beste tyd. As jy weet wat die Here van jou verwag, as jy weet wat die Here vir jou gegee het, dan is jy verantwoordelik. Gaan doen 'n behoorlike voorraadopname van jou lewe voor die Here en sê Here, dit is wat U vir my gegee het. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar. Nou, jy weet, Albie is nou nie 'n groot karre mens soos ek nie. Albie hou homself nederig, maar nou koop Albie 'n nuwe kar. Albie, hy koop nou vir, ek weet nie wat sy kar is. Hy gaan vir hom 'n Ford Mustang koop, 'n splinter nuwe Ford Mustang. Gelukkig is ek nie 'n profeet nie, nee. En hy koop daai Ford en hy bel my sê Johan, ek weet jy is 'n karre man. Kom klim hier in. Nou sit ek daar in Albie se Ford Mustang. En hy sê, hoor hierson, hy ref hom. Wam, wam, wam. Ek sê vir hom, Albie, wat doen jy nie? Hy sê, hoor hoe klink die engine. Wam, wam. Ek sê vir hom, Albie, dis nie wat jy moet doen met die kar nie. Hy sê, man, hoor net, wam, wam. En weet jy wat, nee? Ek gaan vir hom op die stadium sê, Albie, man, sit die ding in rad. Dat ons kan ry. Ek wil voel hoe ry die ding. Ek wil nie hoor hoe raas hy nie. En dis wat ek en jy moet verstaan, hierdie goeters is nie om te loop en te sê, ek loop rond soos 'n pou met 'n stert in die lug, sê, kyk, al my goed. Nee, ek moet dit gebruik. Ek moet dit vir die Here gee en sê, Here, hier is die goed. En ek moet in rad kom in my lewe. Jakobus 4 vers 17, jylle moet die geel woorde sê, ek gaan die wit woorde sê. As iemand weet wat die regte ding is om te doen, en hy, is dit, so wat is die klem hier, ek moet doen, nie ref nie, doen. So, as jy weet, weet jy. En ek dink dis 'n groot ding om te weet, wat is my kleinvee, waar is my kleinvee, waarom het die Here vir my hierdie hoeveelheid kleinvee gegee, en dan moet ek ophou uitstel, en ophou verskonings maak, en sê, Here, ek aanvaar van vandag af verantwoordelikheid. Amen? Ok, so, dit is wanneer ek ophou verskonings maak, en ek begin vordering maak.